Ek sien by Gardenwold vandag en ons plan van die week vir hierdie week is hierdie pragtige Nandina Blush Pink. Dis 'n pygmy variëteit wat beteken dis jou kleiner Nandinaatjies. Hierdie is mos die heilige bamboesie soos ons almal hulle ken. Hierdie ouetjie groen is so 60 cm hoog. Maar wat hom interessant maak en wat hom anders maak, is die feit dat die nuwe groei wat uitkom 'n bietjie meer 'n pinkerige skynsel op hom het. So hy sou sê is hy digte, kompakte groei wat hy het soos al die ander Nandinas, die pygmy variëteite, maar hierdie ouetjie het daai effense pink op hom. Dit is natuurlijk een fantastische pillerplant, hij kan baie son hanteer tot baie skaduwee hanteer. Hij is ongelooflik gehard, so al bly jy in die koudste deel van die land, is dit een van hulle wat jy kan plant. Hij is waterwijs as hij groter word, natuurlijk hoe minder water hy kry, kleiner word die blaarkies, maar as hy lekker baie water kry, word die blare groter. Maar ongelooflike, veelzijdige plant wat die mens kan gebruik, oorals in die tuin. Nandina Blush Pink. Lekker tuin maak.